Baie dankie pastoor Hendrik, dankie gemeente dat ons vandag hier so kan wees. Dis vir ons 'n baie groot voorreg. Ons gaan vandag vertrou ons die Here om iets amazing te doen in elke hart, oud en jong. Sê saam met my dankie. Baie dankie. En nie een van ons gaan dieselfde huis toe as wat ons hier ingestap het nie. Amen. Amen. So net nou, as ons wegtrek, gaan ons so 'n bietjie fokus op stories. Ons gaan agterkom hoe God dit van die begin af gebruik het, maar ons gaan ook agterkom, elkeen van ons het 'n life story wat ons gaan vertel. Ons gaan ook agterkom. Miskien is jy op 'n bad chapter, sê saam met my Eina. Ek het veel goeie nuus, dis nie oor totdat God die laaste stukkie geskryf het nie. As God sy handtekening daar gesit het, dan is dit verby. Maar tot daai tyd, sê vir iemand naby jou, I am a masterpiece. Under construction. So ons weet die einde is 'n masterpiece, ons weet waarheen werk God. Maar op pad soontoe is daar moeilike tye dalk, verskillende seisoene, maar ons weet daar's 'n happy ending. God se Bybel se naam is the good news, of die blye boodskap. Sal elkeen van ons lewe dan nie ook 'n blye boodskap wees met 'n happy ending nie? Kom ons gee vir die Here al die eer. Amen. Pastoor Henry, altyd as ons by 'n kerk is, dan vra ek vir die Here 'n woord vir die gemeente. Ek vra vir die Here, wat wil hy sê vir die kerk? En ek het vanoggend bome gesien, eikebome, en ek glo die Here praat met julle in julle hart oor oaks of righteousness, daai deel in die Bybel, waar daar's hierdie ou eikebome wat so sterk staan. En ek het gesien 'n klomp hierdie kosbare bome wat so staan, en God sê hulle gooi saadjies en hulle maak, daar kom nog bome en die wind vat dit en dit gaan ver. Ja, julle kerk raak te klein, maar weet jy wat? Die Here sê hy wil 'n drive-through gemeente maak, dat elkeen van julle maak 'n drive-through ook by jou werk. Jy maak 'n drive-through ook by jou skool, jy maak 'n gebedsgroepie waar jy gaan. En dan word hierdie getalle irrelevant. Dit gaan oor hoe lyk die vrug op jou bediening daar buite waar jy gaan. En dan, amen, dan word hierdie Pretoria vol. Dan word die land vol en dan word die wêreld vol van die saadjies vanuit hierdie gemeente. En toe ek vir God vra, wat wil hy met hierdie bome doen? Toe sê hy, as hy die dag hulle begin sny, dan is daar binne suiwer goud in die kern van hierdie bome, sulke goue nuggets. En ek vra my Here, wat wil u doen met hierdie bome? En God sê, ek wil my troon bou. My troon van aanbidding, want hier is ware, heilige aanbidding, waar God geworship word, en God woon onder die lofsange van sy volk. So 3 goed pastoor, die kerk gaan uit sy nate uitbars, maar dit is die vrug van die gemeente, nie die saaies van die gebou nie. Prys God, amen. Die tweede ding wat God vir julle sê is, hy sien raak julle suiwer harte, hou aan met dit, hou aan worship in gees en in waarheid. God is nog nie klaar nie. En God sê, in en deur julle wil hy sy troon bou vir Suid-Afrika, vir Pretoria, dis nie net vir hier en nou nie, vir die res van die wêreld bou hy sy troon. For a time as this, keep worshiping, keep loving God. Greater things are still to come. Eer aan die Here. Amen. Ek wil net sê, ek het daai worship team so geniet vanoggend, dit is so pragtig, uit julle harte uit, dit was so mooi. So ek gaan die gitaar salf, is dit reg? Net bietjie daai gitaar salf. Is dit olie of is dit hoesmedisyne? Is daarmee olie nie, is die hoesmedisyne nie. Kom ons salf hom, Here, ek dank hierdie Fender gitaar, new songs for a new year. Songs from the heart of God, songs that will bless the people, that will bring in your kingdom and usher your glory. Thank you for that, Lord. In Jesus' name I praise you. Dankie, Here God. Amen, amen, amen. Ek wil julle gou vertel rondom stories en ek dink dit gaan vir julle kosbaar wees, jy gaan dit geniet. Party van julle sit hier vanoggend en jy sê, goed, ons gaan vandag leer, ons moet stories vertel, maar ek sit hier en ek weet nog nie, wat is my storie nie? Stamp aan iemand sê, ken jou storie. As jy vir die Here moet werk, moet jy jou storie ken. Ken jou storie. Kom, ek gaan jou 'n voorbeeld gee, onthou julle vir Johannes die Doper. Wat dink julle was sy storie geweest? Want daar was 'n paar woorde wat hy herhaal het in sy lewe. Hy het 'n spesifieke storie 'n klomp kere vertel. Kom, ek gaan gou vir jou sê. As ek by 'n kanarie kom en maak hy so. As ek by 'n harie daar kom en maak hy
As ek by 'n uil kom, help my gemeente, hoe maak hy? En 'n uil maak hoe? Hoekom? Hy's geprogrammeer met 'n storie. God het 'n storie in hom ingebou. Van wat hy daar klein is tot hy doodgaan, het hy 'n storie wat hy sing vir hierdie wêreld. As jy lank onder pastoor Henry se teachings gesit het, gaan jy weet wat sy storie, en jy gaan dalk van daai storie ook herhaal, want sy storie word ook jou storie, sê Sam, I like it. Van Jesus, sy storie word ons storie, en ons echo ook daai stories, ons leer ook nuwe klanke. Maar wat was Johannes die Doper se storie? Man, jy moet reg wees vir hierdie ding. Toe hy nog in sy mamma se maag is, en hy hoor die naam van Jesus, toe jump hy en hy skop van opgewondenheid. En die klein babietjie wat nog eers praat, die punt seker sy vingertjies en hy skree uit, daar is die lam van God. Later in sy lewe roep hy dit weer toe hy vir Jesus doop, roep hy uit, daar is die lam van God. In Openbaring roep hy uit, daar's 'n bruiloft vir die lam, daar is die lam van God. Amen. En wat is jou storie wat jy gaan vertel, wat jy nie sal stil bly nie, al slat hulle jou, al bind hulle jou vas, al gooi hulle jou in die tronk. Jy moet 'n storie hê, wat jy kan echo, wat jy sê, ek het waaragtig met God ontmoet, hy's reël, en ek sal nie stil bly nie. Ek sal my storie vertel, jy gaan my nie stop nie, want God is reël, en my storie gee hoop, my storie gee lewe, en ek wil dit vertel. Ek sing dit soos 'n kanarietjie, en ek hou nie op nie, want ek worship God van vanmôre na vanaand. Ek vertel my storie. Kom ons gee vir die Here hande klap. Al die lof vir die Here. Amen. Ek was nog 'n matrieklaaitjie gewees. Eintlik, dit was actually my eerste jaar op universiteit. Toe's daar 'n comedy kompetisie in Suid-Afrika om grappies te maak op die televisie. En dit was kort nadat ek die Here gevind het. En vir daai comedy kompetisie, so 'n talentkompetisie en goed, het klomp mense verskillende goeders gedoen. Maar ek het besluit, ek wil graag vir die Here 'n gospel storie vertel, dat die mense kan hoor dat Jesus is regtig, dat hulle kan hoor hy red. En weet julle wat? God gee vir my 'n awesome storie, ek gaan hom nou vir julle vertel. Maar net voordat ek my storie kon vertel, toe sê hulle, ons moet gou jou tyd vat, en dan kom 'n ou met so stopwatch. Onthou julle daar in die 80s was al die goeie sulke groot masjiene, en in die vroeë 90, ek dink 'n stopwatch was groter as 'n groot calculator. En die ou druk dit en hy vat my tyd, en hy sê, jou storie is oulik, maar ek dink hy's te lank, en, sorry vir jou, jy kan nie die einde vertel nie, en ek sê vir jou, hoekom nie? Hy sê, want dis 'n gospel storie, hierdie is 'n gewone TV-stasie, en ek sê vir hom, sorry my maat, ek het 'n deal met die Here, en ek het vir die Here gesê, Jesus, as U my in die finals invat in hierdie storie, dan sing ek soos 'n kanarie, dan praat ek my storie, amen. En weet julle, hulle kon my nie keer nie, ek het live my storie vertel op die televisie, en ek vra toe na die tyd vir hulle, wat gaan nou gebeur, en hulle sê, weet jy wat, ons gaan hom dalk snou op die televisie, maar hulle maak 'n DVD wat uncut is, en jou storie gaan daar uit die hele wêreld vol, en niemand kan dit keer nie, amen. En vandag het ek al daai storie aan meer as 1.2 miljoen mense live, 1 tot 1 so vertel. Vandag is dit my kanarie liedjie, en dis 'n storie van God gee vir jou vreugde. Is dit goeie nuus? Amen. Wil jy die storie hoor? Sê vir iemand op, I'm ready. Ek gaan nie hulp nodig hê. Elke nou en dan die storie is so ietsie waar ons kan sê, shame. Draai dit gou. Shame. So as jy hartseer deelkom, dan is dit jou beurt. So daar's 'n ou wat graag wou bly wees, en hy het alles getraai om hom bly te maak. Hy het gedink as hy 'n klompie troeteldiertjies het, gaan dit hom bly maak. Hy het 'n klein hondjie gehad, en 'n groot hond. Klein kanarietjie, en selfs 'n honey dog. Maar hy het nie geweet hoe om te sorg vir al die diere nie. Helfte is dood aan voedselvergiftiging, en die ander klomp het weggeloop. En ons almal sê, toe sy blydskap weg, en hy is hartseer, kom ons help bietjie. Toe draai hy iets niets om hom bly te maak. Hy dink, as hy baie geld verdien, en hard werk, gaan dit ook bly maak. Dink julle dit gaan werk? Ek weet nie, kom ons kyk, die eerste werk wat hy doen, hy word 'n ambulansbestuurder. Hy word ook 'n
Formule 1 resies renjaar. Na dit toe word hy chopper pilot, helikopter vlieg hier. Johnny, want to come in, please? En toe, die heel gevaarlikste werk van alles. Hy gaan werk agter die tools by Shoprite en Checkers. Iewers in die Vrystaat waar hy nog die til so met die hand moet inslaan. Nadat hy omtrent 60 tils gebreek het, toe fire hulle vir hom net daar. En ons almal sê, toe besluit hy het genoeg gehad, nou support hy wildlife en hy hang uit by al die roofparties. Boom diggy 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 boom diggy boom. En hierdie ou drink verskriklik. En weet julle wat, elke keer as hy so uitgaan, kry hy net meer probleme en ons almal sê, toe eendag toe bel 'n vriend toe. Wag, kom ons gee vir die manne ou Nokia foon. Hallo, dis Graham hier so? Hallo Graham, wat gaan met jou man? Nee, lekker, dankie man. Meester, kom ek hier sorgs op my kerk toe asseblief? Is reg soos maak, so sien jy dan, bye-bye. Tot ziens. Hulle gaan toe na die kerk toe. En in die kerk hoor hy 'n boodskap wat sê, Jesus is lief vir jou, nes jy is. Sê dit bietjie vir iemand naby, 1, 2, 3. Julle, en sy hart klop sommer so vinnig. En daar was 'n klein dogtertjie in daai kerk, sy het altyd gesing, julle, sy was so cute. Haar mamma het haar vlegsels te styf vasgemaak, toe trek haar oogies plat, en almal praat Chinees met haar. Maar sy het nie lekker verstaan nie. En sy sing so liedjie, laat ons enter Jesus met die jaderglans. En sy vertel haar oom iets wat hy nie sal vergeet nie. Wel, liewe Jesus is baie lief vir hom, en hy wil nie hom verlore gaan nie, hoor. Net dan gaan die oom en hy bid en hy vra Jesus in sy lewe in. En daai dag, toe vind hy ware vreugde. Sê saam met yes! Want toe weet hy's 'n kind van God. En maak nie saak wat gaan gebeur nie. Hy behoort aan God. Alles gaan oukei wees. Hy is 'n kind van God. En dis seker die beste in die storie van alle tye. Dit maak nie saak wat het jy gedoen nie. Dit maak nie saak waar jy begin vanoggend nie. Dit maak saak oor 'n glorious einde, dat God saam met jou is. God skryf die volgende chapter, hy hou jou hand, hy is saam met jou. En vanoggend gaan ons so baie pret in hierdie kerk. Man, ek wil vir jou sê, jy gaan huis toe stap, en jy gaan nie kan wag om jou storie te vertel nie. Jy gaan sien hoe dat God self jou bekragtig. Miskien gaan 'n engel met 'n kool kom en aan jou mond raak, en jou aan die praat kry. Onthou julle wat het in Handelinge gebeur, toe die Heilige Gees uitgestort is oor die mense, wat het gebeur? Hulle het begin, daar klanke by hulle mond uitgekom, hulle het begin vertel. Voordat die disippels vol was van die Heilige Gees, was hulle bietjie skaam gewees. Maar toe hulle vol is van die Heilige Gees, toe kon hulle nie stil bly nie. Amen. Kom ons gaan die Here lof offer. Amen. Nou net so werk het, as God in jou lewe inkom, dit wat ek nou vir julle vertel het, hierdie ou klein dogtertjie, sal dit nie vir julle wonderlik wees, as ons sien hoe ons kinders mense na die Here toe lei nie, sal dit nie great wees nie. Ek het nou so 'n paar dae terug toe gesels ek met van ons vriende, nou ek het hulle kinders in so 'n tipe van 'n kinderkrans sessie gehad, so 1 keer 'n week, en in daai sessies het ons vir hierdie kinders gesê, jy is nie te klein dat God jou gebruik nie, sê saam, I like it. En hulle gaan op 'n uitreik na Thailand toe, en hierdie klein seentjie wat nou graad 2 is, vat saam so 'n evangelieblokkie wat jy oopvou, dan vertel hy die storie van Jesus. En weet julle wie bereik hy in Thailand? Hy bereik nie ander klein seentjies of goedjies nie. Kinders ken partykeer nie die reëls nie, sê saam yes. Sê saam dis goeie nuus. En weet jy, daai kind gaan bereik iemand wat niemand anders sou bereik het nie, want hulle is by 'n universiteit waar hulle uitreik, en dadelik stap hy na 3 groot kokkedore toe. 3 ingenieurs. En hierdie klein seentjie deel die evangelie met 'n blokkie, en hulle staan, hulle so intrigue deur die blokkie wat oopvou, dat hulle kon nie ophou luister nie. En 2 van hulle gee hulle harte vir die Here daar op die plek in Thailand, deur 'n klein seentjie wat sy storie vertel, en nie skaam is nie, en vol is
van die goeie nuus. Sê vir iemand naby jou, God kan jou ook gebruik. Sê vir iemand naby jou, ek kom moeilikheid. Ek hou van sulke dienste waar God ons hier koop, waar ons moeilikheid maak na die diens. Is dit nie wonderlik nie? Hier kom 'n ding. Nou, as God jou so vat, dan gaan hy vir jou omdop. Jy het miskien tot vandag toe 'n bad deal in die lewe gekry, net oor jouself gedink, gaan daar iets goeds gebeur, gaan daar iets goed kom. Ek wil vir jou sê, as God in jou lewe inkom, gaan hy jou omdop. Jy het gedink jy was die sterk, maar hy maak jou die kom. Jy het gedink jy's 'n zero, maar hy sê jy's 'n Jy het gedink jy's 'n nobody, maar hy sê jy's 'n somebody. Vandag wil God jou omdop en jou 'n nuwe plek gee, want jy sien, as jy God op die troon sit op die regte plek, dan hef hy jou op en al die ander dinge val ook op die regte plek vir jou. Sê saam, yes. Sê saam, hierdie is my nuwe jaar. Saam met God gaan ons heers. No more Mr. Nice Guy. Ons gaan met God se krag en ons heers hierdie nuwe jaar en God tel ons op. En weet jy wat stunning, as jy heers op jou plek, dan gee jy hoop vir ander mense om ook hulle plek vol te staan. Is julle reg vir dit? Bernard Zowie, kom. Ons gaan 'n lekker liedjie saam met julle sing. Dis 'n cowboy liedjie, so kom ons hoor of julle die cowboy ding kan doen. Sê saam, yeehaw! En ek wil gou vra die kinders wat hier onder sit, laerskoolkinders, kom julle gou vir my vorentoe sommer baie vinnig asseblief. Kom gou, ja, laerskoolkinders, ons soek so 10 of 15 laerskoolkindertjies, ons stop op 10. Kom staan die bo op die verhoog, hoe lyk julle dit, julle is ge-upgrade, hier so agter ons, kom. Okay. Okay, kom ek gaan gou vir julle die liedjie leer. Okay, groot en klein, oud en jong, ons gaan almal dit lekker saam sing. Ek het een keer voor 'n diens net, toe ek so haastig, ek wil saam met mense bid. En ons so 'n bekertjie maar ek drink vir hom net so halfpad deur sien ek, wow, dis nie water nie, is olie. En ek het vir hom gedeel, maar dit was 'n geseënde diens, hoor, alles het so glad gegaan. So ek bly in 'n botteltjie hier so, maar ek kan hom mooi sien. Right, so, hierdie liedjie is baie lekker, kom ons gaan gou die beweging sien, dit is so leuk. Geef hulle 'n hande klap, hulle is pragtig. So dis hoe die bewegings gaan, ons gaan sê, ek is omgedoop van my tone tot my kop, ek is omgedoop, o ja, ek is omgedoop van my tone tot my kop, Jesus het my omgedoop, yeehaw! Wat sê ons dan? Yeehaw! Sê bietjie harder? Yeehaw! En dan gaan groot mense en kinders cowboy dans, maak gou groepies van 2, hak in by mekaar, en in die ronde, so toe draai julle dit gou, en aan die kant toe, aan die kant toe, alright, goed, so, ek gaan kyk of julle dit kan reg doen, ek gaan kyk wie wen, die kinders of julle, wie gaan dit die beste doen, die groot mense sê hulle gaan wen, ok, kom ons allemaal staan op, ons trek weg, omgedoop. Ok, gaan ons, 3, 2, 1. Ek is omgedoop van my tone tot my kop, ek is omgedoop, ja. Ek is omgedoop van my tone tot my kop, Jesus het my omgedoop. Die laaste was ons eerste en ons sterk is nou die kop, ons lewe net vir Jesus en niemand kan ons stop. Elke knie sal buig, elke tong belei, Jesus het my omgedoop. Ek is omgedoop van my tone tot my kop, ek is omgedoop, ja. Ek is omgedoop van my tone tot my kop, Jesus het my omgedoop. Ek doen nou net wat reg is soos die Bybel van my vrou, ek luister vir my ouers en ek sal gewoon en klaar. Elke knie sal buig, elke tong belei, Jesus het my omgedoop. Ek is omgedoop.
Ek voel nie meer nie, ek sien. Ek steel nie meer nie, ek gee. Ek sterf nie meer nie, ek leef. Ek vrees nie meer nie, ek heers. Ek voel nie meer nie, ek sien. Ek steel nie meer nie, ek gee. Ek sterf nie meer nie, ek leef. Ek vrees nie meer nie, ek heers. Ek voel nie meer nie, ek sien. Ek steel nie meer nie, ek gee. Ek sterf nie meer nie, ek leef. Ek vrees nie meer nie, ek heers. Jesus het my omgedoop. Ek is omgedoop van my tone tot my kop. Ek is omgedoop, ja. Ek is omgedoop van my tone tot my kop. Jesus het my omgedoop. Ek is omgedoop van my tone tot my kop. Ek is omgedoop, ja. Ek is omgedoop van my tone tot my kop. Jesus het my omgedoop. Ek is omgedoop van my tone tot my kop. Ek is omgedoop, ja. Ek is omgedoop van my tone tot my kop. Jesus het my omgedoop. Jesus het my omgedoop. Jesus het my omgedoop. Jesus het my omgedoop. Baie, dankie julle mag maar sit, kinders bly gou hier so. Okay. Dink julle hierdie kinders ken hulle Bybel goed? Ja. Okay, ons gaan nou kyk. Ek wil net gou op die stadium van die geveg sommer gou vir die kinderkerk al 'n lekker DVD gee, waar soos julle met omgedop en al die liedjies, gee vir hulle 'n klap en hulle gaan lekker sing. So. Kinders, is tyd vir 'n Bybel vasvra. Ken julle die Bybel? Okay, nou hier's wat ons gaan doen. Ons gaan nou sien, hy's daarom eerlik, dis belangrik, ons moet eerlik wees. Okay. Nou, ons gaan speel waar of vals. Wat is die speletjie se naam? Okay. En as die ding wat ek sê waar is, dan gaan ons vorentoe. As die ding wat ek lees vals is of 'n jokstorie, dan spring ons agtertoe. Oppas dat jy nie in iemand crash wat vorentoe gaan as jy agtertoe gaan of agtertoe as jy vorentoe gaan. So sprei gou uit dat jy nie kan crash met iemand nie of julle. Kom gou vir my almal die voorste ry gee 'n treukie vorentoe. Okay. Kan julle daarom mooi sien op die galery? Okay. Ons wil gou kyk of die kinders die Bybelstories mooi ken. Goed, die eerste een. En nadat ek gelees het, gee ek jou net 2 tellings om te antwoord, okay? So, die gehoor gaan tel. 1, 2, en dan spring julle. Waar is? Vorentoe, of as dit nie waar is nie, spring jy? Agtertoe. Alright, eerste een. Jesus is waarlik die Seun van God. 1, 2, gou, wat? Mooi, gee vir hulle 'n klap. Okay. Reset, begin skuif op weer middel toe waar julle was. Reset. Gaan terug, julle moet terugkom weer. Anders spring julle van die verhoog af. Ja. Okay, tweede vraag. Luister mooi. Moses was 40 dae in die ark. 1, 2. Hulle spring net op dieselfde plek. Dink gou mooi kinders. Moses was 40 dae in die ark. Wout gou. Dis vals, want dit was nie Moses nie, dit was Noah. Okay, gee vir hulle 'n klap. Okay. Nou moet julle skerp wees, kinders, luister gou mooi. Samson het 2000 Israeliete doodgeslaan met 'n donkiekakebeen. Okay, luister gou mooi. Samson het 2000 Israeliete doodgeslaan. Ready, steady, Wout. Mooi gewoud, hulle het agtertoe gespring. Gee 'n klap, hoekom? Want hy het Filistyne. Die Filistyne was die bad guys. Israeliete was die good guys. Okay, laaste een, is julle reg? Okay. Godse mense of die Israeliete het vir 40 jaar in die woestyn broodjies en vis geëet, hoe God vir hulle gesorg het. Go! Oh! Ons het julle, dit was 40 jaar, dit was Godse mense, maar wat het hulle geëet, gemeente? Okay, so KFC en broodjies, okay. So voeltjies, manna en kwartelste.
Kwartels en man, voeltjies en broodjies. Geef vir hulle hande klap, baie dankie kinders, ons waardeer dit. Julle mag feeste, baie dankie, Walter. So, ag dankie my liefie, jy is gorgeous. So, hoekom het ons gou hierdie toetsie gedoen? Broers en susters, dames en here, julle gaan nou sien, hoe belangrik is hierdie geloofstories van die begin af. As ons in die begin van die Bybel lees dat iemand was 'n gelowige, dan het hy gesê, ons glo in die God van Abraham, Isak en Jakob. Hoekom het hulle dit gesê? Want hulle onthou, wow, dis die God wat jou kan uitkies en vir jou belofte gee. Dis die God, as jou life on the line is, kan hy jou uitbuil, die God van Isak en die God van Jakob, wat jou naam kan verander, as jy gaan lieg en bedrieg en hy vat vir jou, dan draai jy jou om, dat jy 'n blessing is, sê saam met yes. Jy sien, die Israeliete het nie net die stories geken nie, maar hulle het ook die storie agter die storie geken. Maar ek wil vir julle sê, vanoggend het ons gewoud met die kerk se kinders. Weet jy hoe lyk die wêreld se kinders as ons hulle vra oor die Bybel? Hulle het nie die vaagste idee nie. Hulle weet nie wie was Adam en Eva nie, hulle weet nie wie was Noag nie. En ons kinders is stikkend en deurmekaar, want hulle het nog nie die eerste stories eers gehoor nie. Sê saam met ouch. Dis my eie. Hier gaan nou iemand kom kuier uit, so snaakse bril en 'n hoed. Sy naam is Norman, het julle al van hom gehoor? Ja, en hy sê elke nou en dan, just minding my own business, en hy lag baie snaaks, dit klink soos 'n vark in reverse gears. So, as Norman uitkom, moenie vir hom lag nie, mag so saggies agter jou hand lag, maar moenie laat hy sien nie, okay? En Norman gaan vir ons 'n baie mooi lewenslesie leer. So op pad so toe, kyk gou op die groot skerm, is 'n video, en daarna gaan Norman uitkom. Is dit reg met julle? Kom ons geniet hom, baie dankie. Hallo, my naam is Norman. En julle sal nie glo wat nou die dag met my gebeur het nie. Ek loop nog so op die plaas rond, just minding my own. En ek kyk so in die verte en ek sien daar aan die kant loop 'n klein eentjie. En hy gaan staan daar langs 'n koei en hy begin lank en land en sand om met die koei te praat. En die koei sê en die eentjie sê en die koei sê en ek wonder so wat gesels hulle, maar ek sien sies-tog die ou eentjie raak baie hartseer en hy loop met sy plat potjies af in die pad. Hy gaan staan langs die perd en hy praat lang stories. En die perd sê en toe kom ek agter waaroor gaan en hy sê vir al die diere, hallo, is jy my mamma? Dan sê hulle, nou, ek sê jou mamma, die gaan weg. En dan sê hy so hartseer en hom sy ou skouertjies. Toe hy by die dam staan, toe hy lei so baie, dit word sommer hoogwater.
En hy kyk so op en hier kom 'n klomp swane oor. Woes, woes. Nee, hulle het nie geskiet nie, hulle was vriendelik, ja. En hulle kom land so op die water, en hy swem nader. En hy dog hulle gaan hom weer wegjaag en seermaak. En toe hy weer kyk, toe swem die grootste swaan nader en sê, hallo kleinkie, waar was jy? Ons het jou oralster gesoek. Jy's deel van ons familie. Kom hierso. Ons gaan jou help en ons gaan jou mooi groot maak. En ons gaan jou leer wie jy regtig is. Julle het natuurlik gedink is die storie van die lelike eentjie, né? Maar eintlik is dit die storie van die verlore swaan. Sê bietjie wow. En dis ook eintlik ons storie. Ons vra vir die mense langs ons, pas ek in by julle, is ek deel? En 'n klomp mense sê nee. Maar hier in die kerk sê hulle, ja, jy pas in, jy is familie. Ons kan jou help en ons gaan saam mooi groot word vir die Here. En ek was so bly, dit was die mooiste storie ooit. Nou ja, ek sal moet gaan, totsies, everybody, hasta la vista, baby, bye, tata. Geniet julle dit nog so ver? Right. As jou Bybel hier so is, blaai saam met my, maak oop Psalm 78. Dus ek gaan hom net aanpas, ons gaan so 2 slides net van, as is reg. Okay, Psalm 78, kom blaai gou saam met my. Vers 3 en vers 4. Ons gaan hom gou met julle deel. Terwyl jou Bybel voor jou oop is, kom ons bid, dat God die woord vir ons sal oopbreek, dat ons dit verstaan, en dat ons krag gee om te doen wat hy sê. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die woord. Dankie dat ons in ons mooi land die Bybel het, en dit kan deel en lees, en in ons harte bewaar. Here God, hierdie skrif van vanoggend, is uit die hart uit, vir hierdie seisoen, vir hierdie tyd. Ek wil bid dat U dit lewend sal maak en dat dit sal skeiding maak tussen gewrigte en murg en Here dat dit in ons diepste binneste sal kom tuis te vind en ons lewe sal verander. Ons dankie daarvoor, Here. Amen. Amen. Psalm 78 verse 3 en vers 4 sê: wat ons gehoor het en wat ons weet, wat ons voorgeslagte ons vertel het, verswyg ons nie vir ons kinders nie. Sê vir iemand naby jou, Jesus roep die kinders. Die volgende generasie. Het gaan oor ons kinders en ons kinders se kinders se kinders se kinders se kinders se kinders se deur ver agter klein kinders. Daai drive-through kerk moet ons aanpas vir die volgende generasie. Maar ons vertel dit vir die volgende geslag van die roemryke dade van die Here, van sy krag en van sy wonderdade. Wat beteken dit? Ons kinders moet sien, God is reël. Hy het vir ouma gesond gemaak toe sy siek was. Hy het vir oupa werk gegee toe oupa nie werk gehad het nie. Hy het ons beskerm toe daar 'n probleem was. God is so amazing, hy is regtig. Ons kinders moenie net sien daar ry ons kerk toe en ons kom blink en vriendelik terug nie. Hulle moet ook deelneem aan God. Hulle moenie net weet van God nie. Hulle moet self ook God ken. Ons moet 'n aflosstokkie van geloof aanpas. Sê saam, aha. Want jy sien, verlang het ons gedink is goed genoeg as hulle weet van God. Maar weet jy, meneer en mevrou, al kan jy partykeer vir jou kind 'n fiets koop, moet jy dalk een keer sê, ek gaan nie 'n fiets vir jou koop nie. Ek
Berg dit en ek en jy gaan op ons knie en ons vra dat God vir jou fiets gee, my kind. Dan het jy 'n getuienis van God is reël in jou lewe. En ek is nie jou enigste pappa nie. As jou kop hoër optel, het jy 'n hemelse pappa. Dat ons hulle connect aan ons hemelse pappa en nie so alles vir hulle gee en doen nie, maar saam met hulle ontdek wie God is in ons lewe en ook in hulle lewe. Right, wat beteken dit in plain Afrikaans, Psalm 78 vers 3 en 4, Liset? Kom ons kyk gou. Dit sê die volgende. Wat ons gehoor het, al die Bybelstories van die kinderbybel, ons moet dit oor vertel. Okay, maar nie net dit nie. En wat ons weet, ons ervarings, ons getuienisse. My boetie, my sussie, ooms, tannies, oupas, oumas. Het jou kinders al gehoor, hoekom is jy 'n Christen vandag? Het jou kinders al gehoor hoe jy begin het om die Here te dien? Ken jou kinders al hulle Genesis storie van waar hulle pad met God begin het vir julle familie? Want weet jy wat? Al wat agterbly as jy nie meer op hierdie aarde is nie, is daai life song van jou. Daai stories wat jy vertel het jy agtergelos. Die grootste ding wat jy agterlos is nie die huis, die karavaan, die boot nie. Daai goed gaan vergaan. Dis die stories van geloof wat in jou kinders gedeponeer is, sodat hulle ook kan sê die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van oupa en ouma en mamma en pappa en van my en van my kinders. Amen. Kom ons gee vir die Here lof. Daai stories. Ons moet dit skryf op in ons harte. So. Sal ons nie vir ons kinders verswyg nie. Wat staan daar? Ons sal getuig soos popcorn. Lekker getuig, heeltyd. Ons sal aan die volgende geslag vertel, die klein kindertjies en die tieners. Miskien het ons gesien, ons kinders raak bietjie wise, ons tieners raak bietjie selfstandig. En ons het dalk opgehou stories vertel. En ons sê, weet jy wat, hierdie kinders is so ongehoorsaam. Dan sê ek, meneer en mevrou, miskien luister hulle nie meer nie, want ons praat nie meer met hulle nie. Sê som ouch. Weet jy wat? 'n Skaapboer van die Bybelse tyd af. Weet jy toe hulle geweet watter skape behoort aan wie? In daai tyd het hulle nog nie 'n chop gehad, kernbeef, so ietsie nie. Nee. Hulle het die skapies gesny aan die oor. En daai merk het beteken die boer se skapies is daar gesny aan die oor. Ons weet hy behoort aan hulle. Het jy geweet, ons kinders word aan die oor gesny? Liset, wys gou vir ons net daai prentjie. Ek sal terugkom na hierdie, wat beteken hy vers verder. Wys vir ons van die kindertjies en die skaapboere, watchies. Jy moet dit sien. Soos wat daai skapies aan die oor gesny is, en ons weet hulle behoort aan daai boer. Wanneer word die kinders aan die oor gesny? Watch daar. Die pappa praat al in die mamma se maagie en sê, hallo, ek is jou liewe pappa. Jy is my baby. Skop teen die ceiling as jy my kan hoor. Ek en jy gaan lekker vis vang. Ek kan nie wag om jou kamer te verf nie. Jy is beautiful, jy is myne. En jou kind as aan die gehoor besny. En later jare word hulle aan die hart besny. Maar jy sien, ons sit met ongehoorsame kinders, want niemand het met hulle gepraat nie. Sê som myna. Daar was niks om te hoor nie. So kom ons praat weer met hulle in hulle hart. En laat hulle konneksie hoor van 'n vader wat roep, 'n pappa, 'n hemelse pappa. Dan hoor hulle saam en hulle raak gehoorsaam. Dan kan God hulle harte sny. Kom ons kom terug, wat beteken daai vers nog? Ons gaan vir die tieners, kleintjies almal vertel van die roemryke daardie oomblikke toe God ingegryp het, geskiedenis verander het, 'n storie, 'n happy ending gegee het. Ons gaan vertel van die mag van die Here en sy wonderdade, wonderwerke van die Bybel, wêreldnuus, ons land, ons skool, ons gesin, getuienisse. Daar's oralste stories om ons. Ek gaan wegbreek van die slide af en ek gaan in jou hart uitkom nou. Daar's 2 stories wat jy vanoggend moet hoor. Die een is die mees awesome storie ooit vir my in die Bybel en ek hoop jy's gereed vir dit. Het gaan oor iemand wat gedink het hy's nobody, oor iemand wat gedink het hy's te sleg. Nie net dit nie, mense het daai iemand eenkant gestoot en gesê, ons soek jou glad nie. Kinders, help my dink. Wie dink julle in die Bybel, watter mens, want julle gaan vinnig sê, die duiwel. Okay, nee. Watter mens was die slegste mens in die hele Bybel, van wie julle ooit gehoor het? Ja, daar eentjie daar agter. Wie? Job, hy shame, hy was 'n good guy, maar hy het baie gesuffer. Ja, hy het afgechop, nee.
Okay, maar wie was dan nog, wie was 'n bad guy mens in die Bybelse tyd? Julle sal dink, die ou wat Jesus gekruisig het, wat die ja-woord gegee het vir dit of so, maar kom ek vertel julle van 'n ou wat so bad was, mense het hom weggeskuif. Die besetene van Gadara, het julle al van hom gehoor? Imagine, die ou, wat so stink en so lanklaas gebad het, en sy hare is so vieslik vuil. Nie net dit nie, hy is mal. Nie net dit nie, hy kap homself met klippe en hy sny homself. Nie net dit nie, hy is kwaai en aggressief en hy attack mense as hulle naby kom, soveel so, dat hulle maak hom met kettinge vas en hulle vat hom ver op 'n eiland, laat hy tussen die grafte bly en hy breek los. En as iemand naby kom, dan attack hy hulle. Weet julle wie is daai ou? Die besetene van Gadara. Wie wil hom hê as 'n vriend? Niemand nie. Wie dink God kan daai ou help? Kan ek jou hande sien? Wie dink God kan so ou help? Pragtig, pragtig. Nou watch wat gebeur. Daai ou is daar op die eiland. Hulle soek hom nie. Hy's eenkant, hy's weggestoot. En op 'n dag kom Jesus en sy disippels na die eiland toe. Sê vir iemand, hier kom dit nou. Hier kom dit nou. En daai ou soos gewoonlik wil hardloop en vir Jesus attack. Maar in Jesus se oë sien hy, Jesus skrik hom nie. En hy sien iets anders en hy val op die grond neer en hy skree, Jesus, Seun van God, wees ons genadig. En Jesus sê, wees vry. En een vir een gaan hy goed in die varke in. Nou ek dink dis waar die varke se geluid vandaan gekom het. Hulle eet so rustig daar op die kraanse en toe kom hy demons in en hulle val daar af, toe skree die varke, ja, hulle skree breek net en hulle val daar af. Maar die ou is vry. En hy het 'n nuwe lewe. En hy is kalm. En die Bybel sê hy het homself gaan bad en mooi gemaak en mooi aangetrek. En die volgende dag sien die mense hier's 'n ou met 'n skoon lewe met wit klere. En die Bybel sê en die mense het bang geword. Toe hy die mal ou was, het hulle gesê, ons sit hom in daai boksie, dis okay. Maar toe hulle hierdie ou skoon en reg sien, word hulle, wow, wie is hierdie Jesus? Ons is bang, want wat gaan met ons gebeur? En hulle soek nie meer Jesus nie, hulle sê, gaan weg van ons eiland af, ons soek jou nie hierso nie. Kom ons noem vir een oomblik daai ou Mad Max, okay. En Mad Max wat so sleg en erg was, word Good Max, sê som, I like it. Word Friendly Max. En hy het hierdie mooi vriendelike gesig. En weet julle wat vra hy? Hy vra Jesus, mag ek asseblief saam met jou en jou disippels gaan, want onthou, die mense sê ons soek Jesus nie, hulle jaag hom weg. En hier storm die ou deur die crowd, sê Jesus, vat my saam, kan ek saamkom? Wout, wat dink julle, sê Jesus, ja, kom saam, of nee, jy kan nie saam gaan nie. Wout gou, wat sê Jesus, van wys my die duime, wie sê ja, kom saam? Wie sê nee, sorry, jy kan nie saamkom nie. Weet julle wat sê Jesus vir hom? Nee, sorry, jy kan nie saam gaan nie. Dit klink soos die saddeste moment in die Bybel. Hy het 'n nuwe lewe, hy droom van lewe saam met Jesus, maar Jesus sê nou, hy sê, jy kan nie saamkom nie, maar gaan terug en vertel jou storie aan almal op die eiland. Hy het baie keer vir mense gesê, moet vir niemand vertel nie, maar vir die ou het hy 'n spesiale plannetjie, sê saam met my life story, sê saam my life song, sê saam my, ek sal nie ophou vertel nie. Hy het een ou storieetjie en hy hardloop op hy eiland en hy sê, hallo, onthou jy, ek was gister nog Mad Max, ek het jou varke doodgeskop, sorry, kan ek by jou kom braai vanaand, ek wil jou van Jesus vertel. Hy sê vir hy, Ryk, ek het aftershave aan. Nee, gister het ek so gestink en nou is ek mooi fresh, ne? Kan ek in jou homself wees? Kom ek in jou werk vir Jesus? Hey, kan ek en jy 'n organisasie op hierdie eiland begin? Ons plant bome waar ons gedestrooi het. En daai grafte wat ek gebreek het, gaan maak ons mooi, ek en jy begin oor, is dit deel. En hy reach die mense een vir een met sy storie. En kom ek vertel julle, hoe weet ek daarvan en wat gebeur het? 70 jaar na Christus, toe vervolg hulle al die Christene en hulle maak hulle dood. Daar's een plek in die hele wêreld waar hulle veiligheid het. Weet julle waar is dit? Die eiland van die besetene van Gadara. Sê so, wow. As hy nie sy storie vertel het nie, daai mense nêrens gehad om te vlug nie. Maar hy het hulle een vir een bereik en die tweede keer is Jesus welkom. En hulle sê, yes, Jesus en jou disippels, kom, julle Christene, Jesus leef in julle, julle is welkom op ons eiland, want ons het die storie gehoor.
Net daar waar jy sit, maak 'n besluit in jou hart, Here, ek gaan my life story vertel. Ek sal nie langer stil bly. Nee, ek gaan getuig soos popcorn. Ek gaan begin by my kinders en my familie en dan gaan ek verder vertel. Here, ek sal nie stil bly nie, maar jou tweede besluit is, Here, as ek deur 'n moeilike tyd gaan ek U aangryp en ek gaan sê, ek gaan nie quit nie. Jesus, ek gaan nie op die quit halfpad deur nie, ek gaan nie vasgryp totdat ek 'n storie het om te vertel. Amen. As jy gaan kyk na ouens wat 'n vliegtuig crash, enige moeilike ding survive het, dan het hulle op 'n stadium diep gegrou in hulle self gesê, ek gaan nie quit nie, ek gaan lewendig uitkom en ek gaan die storie vertel. As jy in die moeilikste tyd is, sê net vir jouself, ek gaan die storie vertel. God gaan vir my deurkom. Ek gaan vir jou 'n liedjie sing. Ons gaan 'n kort gebed doen na dit en dan is ons klaar. Lisette gaan gou op die skerm vir jou net wys daar. Ek het elke Vrydagoggend, ek het vir die Here gesê ek wil begin stories vertel en mense hier koop. Elke Vrydagoggend 6:00 het ek Feel Good Fridays, True Stories. En jy kan die play knoppie druk en met jou gesin dit deel of dit share vir ander mense. Honderde mense elke Vrydag wat 'n pad stap. Jy kan 'n foto neem van die skerm en ook deel word van Feel Good Fridays. Ek gaan vir jou 'n liedjie sing wat sê God is die rots waarop ek staan in jou moeilikste tyd. En as die storms kom, dan hou jy vas in hom. Ons gaan so maak in die liedjie en dit wys ons vertrou God dat ons die storie sal vertel. Amen. Kom ons staan gou reg. Julle mag 'n fotootjie neem. Dis 'n lekker Afrikaanse liedjie wat hom baie geniet. As jy reg Lisette, gaan ons. En God is die rots. Kom ons sing dit saam, die woorde is goed skerp. Kom ons klap lekker saam, ons geniet hom. God is die rots op wie ek bou. God is die rots, op hom sal ek vertrou. God is die rots, hy laat my veilig staan. Al kom die storms en die reën, op hom sal ek bly bou. Kom ons sing vir Jesus. Jesus is die rots wat ewig staan. Jesus is die rots wat ewig staan. Wys die bou ons op 'n rots en ons kinders. As ek bou op die rots, dan staan ek baie sterk. As ek bou op die rots, kan God ook deur my werk. As ek bou op die rots, sal niks my kan beweeg. Al kom die storms en die reën, op hom sal ek bly bou. Kom ons sing Jesus, is jy reg? Jesus is die rots wat ewig staan. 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 Kom ons wys jou die storms, is jy reg? Al kom die storms en die reën, op hom sal ek bly staan. Al kom die storms en die reën, op hom sal ek bly staan. Al jou geloof, kom op. Al kom die storms en die reën, op hom sal ek bly staan. Al kom die storms en die reën, ek sal vir ewig staan. Jesus is die rots wat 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 ewig staan. Die rots wat ewig staan.
Bly sommer net so staan, ons gaan 2 goed doen. Die eerste een is 'n gebed vir mense wat in daai storm is. Wat sê Here, menslik gesproke lyk dit nie asof ek gaan survive nie. Ek weet hoe 2018 gaan deurkom nie. Ek gryp hier nou aan Here. Skryf die storie. Dis eers hoor as u handtekening op dit is. Steek jou hand so op en dan bid ek vir jou. Sit julle hand op daai persoon se skouers naby julle. Miskien lyk alles nog alright, maar jy het moed verloor in jou hart. God gee 'n storie van hoop. My Redeemer lives, my Redeemer lives. Kom ek bid vir jou in Jesus naam, ontvang hierdie gebed. Here God, soos met Lazarus, dit was te laat vir mense, maar jy het hom geroep en gesê, Lazarus, kom uit. En hy het nuwe lewe gekry. Here God, hy het nog 'n kans gekry. En hy kon die storie vertel. Min mense het daai storie om te vertel, wat sê ek was dood en nou lewe ek weer, Here God. Laat dit ons getuienis wees dat U nooit te laat is nie, Here God, dat U deurgekom het. Vir elkeen wat sy hand nou in die lig is, Here God, hulle bank hulle geloof aan U. Here, hulle luister nie meer vir die wêreld en vir vals getuienis nie. Hulle luister vir hulle pappa wat sê, jy gaan okay wees. Jy is nie sterk genoeg nie, maar ek is. En ek hou jou hand, ek is saam met jou. Kom bely gou jou geloof in die Here. Sê, Here, ons gaan dit maak. U en ek. Ons is survivors. Ons is meer as oorwinnaars. En ek beloof in hierdie kerk vandag. Ek sal die storie vertel. Dis my life's song. Ek gaan nie ophou vertel nie. Want U is getrou. Ek dank U daarvoor, Here. U sal my red. Amen. Tweede gebed, mense wat miskien jou storie vergeet het of nog nie jou storie vertel het. Die sê, Here, raak my mond aan. Gee my dapperheid dat ek sal vertel. Sommige net daar waar jy is, raak aan jou lippe. En sê, Here, ek behoort aan U. Liggaam, siel en gees. Here, mense moet hierdie storie hoor. My storie gee hoop vir ander. Ek wil vertel. Gee my 'n kans. Gee my moed. Gee my die joy om 'n oes in te bring met my mond as ek die storie vertel. Ek weier om skaam te wees. Ek vertel die evangelie. Daar kom krag los tot 'n redding van elkeen wat dit glo. Ek sal sorg dat hulle dit hoor. U moet sorg dat hulle dit glo. Saam met ons die oes in, Here. Dankie daarvoor. Amen. Geef julle self 'n hande klap en sê, Here, sê vir iemand naby jou, nou weet ek vir wie gaan ek my storie vertel. Watch my, die Here gaan my wys. Baie dankie, die Here seën vir julle. Ons het hulpbronne vir gesinne. So ons het 'n baie mooi dagstukkie boekie geskryf hierso met 'n klomp stories in wat jy vir jou kinders kan lees. Ek soek 'n kind wat nou sê ek sal in die skool 'n saalopening doen en een van hierdie stories lees vir die skool en ek sal my lig hier laat skyn. Waar's 'n kind wat reg is om 'n lig te laat skyn? Hardloop na my toe, hier's jou boek, dis wat jy gaan lees. Gee 'n handeklap vir die maatjie. Maak my een deal, sal jy my een deal maak, liefie? Sal jy my die storie vertel wat gebeur het toe jy gelees het vir die hele skool in daai boek? Geef vir 'n handeklap. Baie dankie. Warriors vir Jesus. Ek soek 'n pa of 'n ma wat gesê het, ek het dit geblaas vir 'n tyd lank. My kinders was geestelik nie versorg nie, maar ek wil weer die lyne optel. Ek wil weer my kinders leer van die Here en God se woord. Ek soek 'n ma of pa wat step up to the plate. Hier's 'n familie dagstukkie boekie wat jy om die tafel jou gesin vir die Here groot maak. Amen, meneer. Oaks of righteousness, groot sterk kinders vir die Here. Amen. Right, en nou soek ek 'n kind wat sê ek sal vir Papa Bernard en Zoe gee elkeen vir 'n kind hierdie persent. In die saal na die tyd is daar nog van daai produkte. Dis dalk 'n baie goeie belegging om 'n verskil te maak in jou familie se lewe. Almal op YouTube, God bless ons. Skyn helder lig. Baie dankie. Amen. Ons het 'n baie mooi oggend gehad. Dank die Here vir familie. Amen. En ons is almal deel van sy familie. Het julle dit geniet? Sê vir Erich en sy gesin, baie dankie, mag die Here julle ryklik seën. Julle mooi nuwe deure oopmaak, julle beskerm en vir julle voorsien. Luister vanaand, bring iemand saam.
Ons wag op die Here, ons bid, ons spandeer tyd met die Here, ons gaan in ons laaste week in van ons vas. Hierdie is die jaar van die oop deur vir ons en ons vertrou die Here vir mooi groot oop deure, nuwe dinge. Kan jy amen sê? Lig jou hande dat ek jou kan seën. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met ons almal wees. In Jesus naam. Amen. Bye bye almal. God bless you.